Goeiemôre. Ek hoop jou naweek was so lekker soos myne gewees. Dis die begin van week 2 vir my vir die kamp. Vanoggend vroeg op en besluit dat ek maar sommer vinnig aan die gang kom. Nou die Invader wat ek nou mee kamp, die Invader Dio, kom in verskeie modelle, maar die model wat ek het bestaan uit die noem dit nou maar die kajuit gedeelte en dan het jy ook die tent gedeelte. Nou julle het nou al verskeie kere gesien waar ek sit en werk in die tent gedeelte. Nou vanoggend het ek besluit dit is net eenvoudig bietjie te koud en ek gaan binne in die kajuit gedeelte opslaan. Nou hierso is 'n klein tafeltjie. Is bakplek hier op die linkerkant waar ek my tweede skerm neersit en hier's meer as genoeg plek om te werk wat dit baie gerieflik en gemaklik maak. Jy is so 'n bietjie geïsoleerd van die res van die noem dit nou maar die kamplewe. Dit voel bietjie meer na 'n kantoor opset. Jy kan funksioneer soos jy moet en alles doen wat jy moet. In hierdie gevalle is dit ook belangrik om dan heeltemal georganiseerd te bly. Dit was vir my baie maklik om vanaf die sitkamer gedeelte of hier waar ek heeltyd werk, op te skuif na die kajuit gedeelte, juis omdat alles georganiseerd is. Ek het al my kabels heeltyd by my. Ek het standaard kragpunte wat heeltyd ingeplug is. Die regte kabels is altyd ingeplug waar hulle moet wees. So dis geen moeite om net jou, in my geval die laptop, te vat en te skuif nie. So dis baie belangrik om lekker toegerus te wees en so georganiseerd te wees en georganiseerd te bly. Dit gaan nie net daaroor nie, dit gaan ook oor dinge wat skielik skeefloop. Jy weet, die winde kom op, 'n vloed kom deur. Ek meen, ek het nou al situasies gehad so 'n jaar en 'n half terug wat ek gekamp het in die Kaap, wat ek in die middel van die nag skielik moes oppak, en jy wil definitief dan nie sukkel om 'n klomp kabels en goed bymekaar te kry nie. Jy wil weet waar is alles. Jy wil net 'n sakkie vat en hom kan in die kar gooi en die res van jou goed pak en wegkom as jy moet. Dit was wat met my gebeur het, maar ek sal eendag vir julle 'n ander storie daaroor vertel. Nou in die Invader gedeelte het ek ook solarkrag. So hier is 'n battery wat indien die krag sou afgaan, kan ek ten minste nog 4 tot 6 ure baie baie gerieflik werk. En my rekenaar is natuurlik in daardie ene ingeplug, want wanneer die krag afgaan, dan moet ek kan krag trek van daar af. En natuurlik as daai kragbron dan pap raak, dan sal my laptop ook nog 2 of 3 ure hou. So daar's absoluut geen rede vir jou om nie 'n volle dag te kan werk nie. In my geval het ek ook die solarpanele, so as die son sou skyn, dan kan ek die solarpanele opkoppel baie baie vinnig en ek kan krag kry daar wat my tot vanaand sal deurtrek sonder 'n probleem. So ja, hier gaan ek nou maar vir die volgende 2 of 3 ure sit en werk totdat die temperature daar buite bietjie opgetel het. So ek hoop jou Maandag is lekker en bly sterk. Mooi.